Ek wil julle ietsie vertel oor Egipte. En nou gaan ons by die laaste punt kom. En dit is, ons moet op een verskonings maak. Ons moet God se roeping aanvaar. En hier wil ek nou alles saamvat. Is julle reg vir my? Dan wil ek julle moet gou diep asemhaal, want hierdie is nou, as ek hier die bal mis, dan het ek het nou helemaal gemis. Want ek, hier wil ek julle nou opcharge om recht te kry, dat ons een besluit neem in ons levens. Exodus 3 vers 10, sê die Here vir Moses, daarom stuur ek jou na Farao, toe, so dat jy my volk, die Israeliete, uit Egypte kan bevry. So die Here sê al die goeders vir hom, en hy sê, luister, so hier is wat ek wil hee, ek het een plan, jylle gaan nog uitkom, jylle gaan my hier kom aan bid, maar dis nie waar ons gaan bly nie, ons gaan dan na die, ek gaat hulle iwis hier vat, ek gaan hulle na plek toe vat, ek gaan jylle na plek vat, waar die land oorloop van melk en jening, dis die goeie plek waar ek jylle wil hier vat, maar ek wil hee, jy moet hulle gaan vertel, jy moet hulle gaan verhaal, en weet jy, en ek spring nou helemaal na die Nieuwe Testament toe, want ons die Nieuwe Testament is die equivalent, dat ek en jy moet die mense gaan vertel, ons moet hulle ook lei. So, God roep vir Moses, hulle is waar? Wieveel van jylle was al in Egypte? Ok, is een paar van julle, ek wil graag soon toe gaan, om gaan kyk lekker al. So, God roep vir Moses om Egypte toe te gaan, om sy volk uit te haal. Nou, Egypte verteenwoordig iets, dit word in die Nieuwe Testament herhaal, die Egypte verteenwoordig iets, dit verteenwoordig slavernij, dit verteenwoordig onderdrukking, dit verteenwoordig die ellende van die volk, dit verteenwoordig zwaar kry, dit verteenwoordig sonde, dis wat het alles verteenwoordig. Daarom op een stadium te sê van die volk, luister, ons gaan een nieuwe leier kies, en ons teruglei na Egypte toe, want ons hou nie van die woestijn story nie, ons verlang terug na die vleispotte van Egypte. Het julle al die gesegde gehoor? O, hulle verlang terug na die vleispotte van Egypte. Dit sin speel hierop om te sê, ek verlang terug na my sondigheid. Ek verlang terug na my ou lewe. Ek verlang terug, weet jy, dit is snaaks as een mens terugdink, dan vergeet jy hoe sleg sekere goeders was, nee? Hoe sleg dit was. Ek het laas week daarna spotender verwys, maar ek wys al vir oggend weer hoe iemand sê, weet jy wat, as ek geweet het, wanneer ek doodgaan, dan sou ek vir die wêreld gelewe het, tot so 2 dae voor ek doodgaan, en dan sal ek Jesus aanneem. Maar wie wil een slaaf wees vir die grootste deel van sy lewe? En volgende dag kan jy die vraag vra. Sou jy een slaaf wees van jou sonde tot 2 dae voordat jy doodgaan en dan Jesus aanneem? Dit klink nie vir my soos, maar party mense doen dit. Hulle kies om terug te gaan. Nou hier is die ding. In Jesus Christus is daar 'n groter beloofde land. In Jesus word ek en jy bevry van slavernij. Ons word bevry van die onderdrukking van ons sondigheid. Ons word bevry van die ellende wat ons eie sonde in ons lewens bring. Ons word bevry van die swaar kry van die effek van ons sonde in ons lewe. Ons word bevry van om soos 'n slaaf vir sonde te lewe. Kan iemand amen sê daar? Nou, ons beloofde land is nie hier nie. Net soos wat God vir Moses stuur om die volk uit Egypte uit te lei, net soos stuur die Here vir ons om die verkondiging van die ewige lewe aan hulle te in Jesus Christus. Dis ons taak, dis wat ons moet doen. Nou, net om vir julle te sê, daar's 'n parallel. Daar's 'n parallel tussen wat Moses moes doen en wat ons moet doen. Onthou julle die Pasga? Die Pasga was wat hulle geëet het voordat hulle uit Egypte uitgetrek het. Onthou julle dit? OK, hulle het die Pasga fees gehad. Wat het in die plek van Pasga gekom? Nagmaal, nê? Hoekom? Want is precies diezelfde. Die lam is geslag. Wat het gebeur met die lam? Hulle het die bloed teen die kozijne gesmeer. Hoekom het hulle dit gedoen? Sodat die dood by die huis kon gaan. En dan, wat het die volgende dag gebeur, het hulle gesien, die eerstgeborene het gesterf in die huis van Egypte. Nou hier is die ding. Die eerstgeborene was Jesus Christus, wat gesterf het vir my en jou sonde. Dis sy bloed wat gevloei het. Hy is die lam en daarom is die Pasga vervang met die nagmaal, sodat ek en jy vandag hier kan sit en sê, ek is op pad na die beloofde land. Ek is nog nie daar nie, maar ek is op pad. Ek moet in hierdie lewe, moet ek deur die woestijn gaan en party plekke kom ek en sê, maar as die water nie, en dan kry die Here vir ons water uit die klip. Party keer is daar nie kos nie, dan kry die Here vir ons kwartel en mannas. Hierdie lewe bly 'n stryd elke liewe dag van ons lewe. Maar daar wag vir ons 'n beloofde land en is die hemel. Wie kan 'n bietjie sê prys die Here? Ons, en dit is net in Christus Jesus. Dit is net in Christus Jesus. Maar die ding wat ek en jy nou moet doen is, ons moet daai stemme hoor en verstaan, die Here roep my en jou om te gaan vertel en om al buite te wees en om te sê, luister, die Here roep jou ook na die beloofde land, die land wat oorloop van melk en honing. Hy roep my en jou, hy het sy seun gestuur, sodat die wat in hom glo, nie verlore sal gaan nie, maar die ewige lewe kan hê. Jesus Christus is die enigste weg. Hy is die enigste manier om die Vader te ken, is die enigste manier om te breek met sonde en om weg te kom en ontslae te raak, en daarom moet ek en jy ophou om verskonings te maak, hoekom ons nie die stemme wil antwoord nie. Amen. Ok,
Ek wil afsluit, ken of jy kan vorentoe gaan. Kom. Wat is jou verskoning vanoggend? Wat is jou verskoning vanoggend? Waarom stel jy uit wat jy weet die Here roep jou voor? Wat keer jou maar volle oorgawe te maak? En vanoggend se groot punt was my en jou verskonings is die hekkie wat keer dat ons die Here se seën in ons lewens kan beleef. Nou okay, hier's hoe ek en jy hierdie roepstem antwoord. Eerstens, trek jou skoene uit. Die grond waarop jy staan is heilig. Kry weer 'n ontmoeting met die Here waar jy plat op jou gesig in God se teenwoordigheid lê en hom eer vir wie hy is, vir sy grootheid, vir sy genade en sy heiligheid. Hoor weer die roepstemme. Saam met die Here, hoor dit wat die Here roep. Hoor, kyk na die oes is groot, maar die arbeiders is min. Die Here Jesus, sy hart was seer vir die mense wat verlore gaan. Laat jou hart weer seer word vir mense wat verlore is. Hoor die Here se hart. Hoor die Here se hart, dat die Here mense wil red. Die Here is nie klaar gered nie. Onthou, daar kom 'n dag wat ons gaan kom haal, dan is die kanse verby, maar solank ons hier is, het ons 'n kans om mense te vertel. En dis wat ons moet doen. En laastens, vriende, van die jy en die ek na die ons, kan ons nie 'n gemeente wees wat daardie roepstem van die Here, daardie roeping op ons lewe aanvaar nie. Ek wil vir jou bid en dan gaan ek ook 'n kans gee dat ons kan reageer daarop, want ek dink dit is belangrik. Dit is belangrik dat ons, en dis hoekom ek julle van tyd tot tyd laat opstaan om te sê, hoorie, kom ek maak dit visueel, ek staan op, dat ek daarom reageer daarop, dat ek nie uitstap en vergeet nie, maar dat daarom 'n merker is, en ek wil hê ons moet vanoggend 'n merker maak. Moses was 40 jaar in Egipte. Toe hy 40 jaar in die woestyn. Josef was in die put, in die tronk, Potifar se huis, en toe sy in die paleis. Waar is jy vandag? Wie is die mense om jou? Dalk voel jy, maar my plek is so ellendig waar ek is, maar dalk is jy precies waar jy moet wees, omdat die Here die mense wil bereik waar jy is. Jy is die enigste persoon wat die Here nou daar kan gebruik, en jy moet daai roepstem antwoord. En ek wil jou vanoggend uitdaag om dit te doen.